Goeiedag en welkom by The Coconut Mic. Ek is jou gasheer Patricia. Vandag gesels ons oor iets wat ons almal iewers in ons lewens voel. Daardie gevoel van om jouself te verloor en weer te vind. Sometimes life feels like too much. Re utlwa ekare re latlhehetswe ke tsela. But ek wil vandag met jou deel hoe jy stadig, stap vir stap, weer kan terugkeer na wie jy regtig is. Ek onthou toe ek in die media begin werk het, TV, radio, ag, al daardie goed, dit was exciting, maar ook overwhelming. Ka nako e nngwe I ask myself, ke mang ka nnete? Who am I when the microphones and cameras are off? Dis daardie vraag wat baie van ons vra, veral as jy 'n helper is, iemand wat altyd daar is vir ander mense. Hier is die 3 maniere om terug te vind na jouself. 1. Sit stil, elke dag, al is dit net vir 5 minute. 2. Skryf neer wat jy voel. Journaling helps jou gedagtes sorteer. Buig voor jou taal. Speak in your language. Pray in your language. Cry in a different language. Connect met wie jy is deur jou woorde. Jy hoef nie perfek te wees nie. You just need to be present. Ke mang ka nnete? You are someone trying, growing and becoming. As niemand jou vandag gesê het nie, ek sien jou, ke a o bona, hou aan. Dankie dat jy geluister het. If this episode meant something to you, deel dit met iemand. Jy kan my kontak op WhatsApp of volg ons op Facebook, TikTok of YouTube. Soek net vir die woord The Coconut Mic. Tot volgende keer. Bly sterk, bly eg en bly praat. Ke a leboha. Baie dankie.